How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'N man en 'n vrou kyk na 'n foto. Na watter foto kyk hulle? Dit is 'n foto van jou seun en sy sokkerspan, nie waar nie? Watter een is jou seun? Hierdie een? O, hy is die langste een. Ja, hy is selfs langer as ek. Na watter foto kyk hulle? A man en 'n vrou kyk na 'n foto. Na watter foto kyk hulle? Dit is 'n foto van jou seun en sy sokkerspan, nie waar nie? Watter een is jou seun? Hierdie een? O, hy is die langste een. Ja, hy is selfs langer as ek. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.